Goed, so ons het nou die beginklank ordentlik behandel. Nou gaan ons na die laaste of die eindklank toe. En nou gaan ons dit sommer saam doen, die byvoeging, die weglating en die vervanging. Ons gaan nie dit 3 aparte lesse maak nie. Ok, so met byvoeging gaan jy vir ons sê, kom ons sê ma, en dan sit ons 'n n agteraan. Daar is die n, wat is ons nuwe woord? Nou sit maan. En wat is die woord? Maan. Goed, nou kan jy weer vir hom vra, wat sê die perse, wat sê die pinke, wat sê die rooie? Waar is die m, waar is die a, waar is die n? Die weglating is dan nou net die teenoorgestelde van dit. So maan, sê nou maar, kom ons vat die m weg, wat is die, ekskuus, nee. Ons gaan die laaste klank wegvat. So maan, ons vat die n weg, wat bly oor? Ok, en as nou goed is met dit, nee, dan sê jy vir hom, goed, ons gaan nou dieselfde doen, maar hierdie keer gaan ons nie die woord klank nie, jy gaan net in jou kop die klanke dink. So kom ons doen 'n voorbeeld, ons sê boot, hier is boot, boot. Goed, as ons die t wegvat, wat bly oor? Goed, nou moet hy die dinkwerk in sy kop doen. Hy mag nie hardop klank nie, sy mond moet toe wees. Goed, en dan kan hy vir jou sê wat om te doen. Dan sê hy vir jou, vat hier een weg, is die t, en dan wat oorbly is bo. Goed, en dan het ons dieselfde met vervanging. So, ons begin daarso met kort woordjies met net 3 klanke. As, spel, is dit a, as. Goed, nou wil ons hierdie woord verander, na, ons wil as verander na al toe, wat gaan ons doen? Ons gaan die l wegvat, en dan gaan, die s wegvat, en dan sit ons 'n l in sy plek, en die nuwe woord wat ons kry is, al. Goed, nou bou ons sê nou maar mat, ons wil hom verander na man toe. Wat gaan ons doen? Dan kan hy dit klank, n, ons vat die n weg, ekskuus, dit was mat, at, ons vat die t weg, en ons sit 'n n in sy plek. Wat is ons nuwe woord? Dis man. Goed, as hy nou hierdie baie goed kan doen, dan gaan jy weer vir hom sê, hy moet net in sy kop dink. So kom ons bou, kam, so ons sit k, a, ekskuus, k, a, en jy sê vir hom, hy is nou nie een van die voorbeelde nie. Ek het gedog ek het nou kam daar gesien, ekskuus. Goed, maar kom ons vat maar kam as 'n voorbeeld. K, a, ons wil kam verander na kas toe. Wat gaan ons doen? As jy weet wat om te doen, wys my wat se klankie gaan jy verander. En dan gaan hy vir jou die groene wys. Dis die en ek kan vir jou sê, die moet weg, en dan moet ons 'n stil, so dan kry ons kas. Goed, dit is dan die eindklank.